Hier is ek weer. Ek is Albert van Wyk en ek probeer om jou 'n miljonair te maak in Afrikaans. So, jy het 'n suksesvolle besigheid begin. Jou besigheid maak baie geld, maar jy werk elke dag 48 uur. Jy kry geen slaap nie en dit voel asof jy nie voorkom nie. Geluk, dit is tyd om jou eerste werknemer aan te stel. Wel gedaan. Maar wag. Voordat jy net 'n werknemer kan aanstel, is daar iets wat jy moet weet. 'N werknemer kan jou besigheid laat groei, of 'n werknemer kan jou besigheid laat doodgaan, afhangend van hoe jy daardie werknemer lei. Jy kan nie net verwag dat 'n werknemer gaan instap en 'n magic solution gaan wees vir jou besigheid of jou besigheidsprobleem nie. Dit bly jou verantwoordelikheid as die werkgewer om seker te maak dat die werknemer alles het wat hy of sy nodig het om die werk suksesvol te kan doen. Voordat jy jou werknemer aanstel, moet jy eers al jou besigheidsprosesse in plek hê. Jy moet kyk na al die lesse wat jy geleer het oor die laaste paar jaar van jou besigheid bou en dit notuleer, neerskryf, sodat daardie werknemer amper soos 'n manual kan kry tot jou besigheid wanneer hy of sy opdaag by jou voordeur. En die rede daarvoor is dat die werknemer nie dieselfde foute sal maak wat jy nou reeds gemaak het oor die laaste paar jaar van hoe jy jou besigheid bedryf nie. En sodat die werknemer kan optree soos wat jy optree met jou kliënte en jou besigheid en jou suppliers en alles wat jy op 'n daaglikse basis moet doen, sodat die werknemer die beste moontlike sukses kan kry wanneer jy nie daar is nie. Jy het mos nou reeds die foute gemaak, die lesse geleer en die resep ontdek wat jou besigheid 'n sukses maak. En nou is dit jou werk om op 'n praktiese manier daardie resep oor te dra aan jou werknemer, om jou werknemer te bemagtig om dieselfde sukses vir jou besigheid te kan bring. Hier's 'n voorbeeld. Het jy al na 'n pizza restaurant gekyk? En daai restaurante waar hulle die pizza sommer so voor jou maak. Ek het al 'n bietjie gekyk. Daardie pizzamaker het die buis voor hom van die pizza. En dan het hy klomp sulke sakkies. En elkeen van daardie sakkies is presies die regte hoeveelheid kaas, presies die regte hoeveelheid tamatie, presies die regte hoeveelheid hoender wat hy op hierdie pizza moet sit. En natuurlik, presies die regte hoeveelheid pineappel, want pineappel hoort altyd op 'n pizza. Die rede vir hierdie sakkies met die bestanddele in is omdat die eienaar van die pizza restaurant alreeds die perfekte resep ontdek het. Die regte manier om die restaurant uit te pak, hoe om die deur oop te maak, hoe om die foon te antwoord. Hy wil nou nie die werknemer met geen ervaring oorlaat aan sy eie kreatiwiteit om te besluit hoeveel kaas en hoender en tamatie en pineappel op hierdie pizza moet gaan. Hy het reeds die perfekte resep ontdek. Dink aan jou eie besigheid. Wanneer jy kan gebeur as jy 'n onervare werknemer net aanstel om die werk te doen, maar dan hom of haar loslaat in jou kantoor met jou kliënte en jou suppliers en jou besigheidsprosesse. En daarom gee die eienaar van die restaurant vir die werknemer die regte resep, maar ook net die regte hoeveelheid van die bestanddeel, sodat die werknemer nie eers 'n fout kan maak al wil hy of sy 'n fout maak nie. En op daardie manier kan die eienaar verseker dat die werknemer die regte resep met die regte hoeveelheid bestanddele gebruik wat al die eienaar se kliënte alreeds geniet. En so maak die eienaar ook seker dat die prosesse aan die gang kan bly, dat die kwaliteit op standaard kan bly en dat die kliënte nog steeds gelukkig kan bly al is die eienaar nie daar nie. En jy kan dieselfde doen met jou besigheid. Jy kan jou resep wat jou besigheid suksesvol gemaak het tot en met nou op die regte manier kommunikeer aan jou werknemer sodat jou werknemer ook kan presteer al is jy nie daar nie. Dit bly altyd jou verantwoordelikheid as die werkgewer om seker te maak dat die werknemer het wat hy of sy nodig het om die werk reg te kan doen. En dit is wanneer en hoe jy jou eerste werknemer moet aanstel.